Goeiemôre vriende, dis vandag donderdag 16 Julie 2026. Kom ons raak net so vir 'n wyle stil. Here God, die Skepper God, die God wat in Christus mens kom word het vir ons. Ontvang van die Heilige Gees, gebore in die Maagd Maria, wat bereid was om te sterf, wat gelei het onder Pontius Pilatus, by ons sy hande in onskuld gewas en u uitgelewer om gekruisig te word. U is gekruisig, deur hulle neergedaal. Here God en Christus, deel van die drie eenheid, staan op die derde dag, sit aan die Vader se regterhand. Here, so moeilik vir ons as platkop mense om te verstaan as ons kyk na die drie eenheid, nee. Maar Vader, vir u is dit kinderspeletjies, u wat die heelal gemaak het, u wat die Skepper is van die hemel en die aarde. Jesus sit aan die regterhand van God ons Vader, wat kom om te oordeel die wat lewe en die wat reeds gesterf het. Here, ons kom glo in God, die Heilige Gees, die Vertrooster, die een wat by ons is. Ons glo in 'n wonderlike gemeenskap van gelowiges wat U vir ons present gee. U liggaam, elkeen met sy eie funksie wat hy moet verrig. Here, elke een is nodig in die liggaam. Jy kan nie, die liggaam kan nie, die kop kan nie vir die voet sê, ek het jou nie nodig nie. Die ore kan nie vir die tone sê, ek het jou nie nodig nie. Here, ons is een liggaam, ons het mekaar nodig vir die interaksie en die perfekte samewerking van die hele liggaam. Here, dankie dat ons kan in die vergifnis glo, dat U ons vergewe het. En dat U vir ons nie onsse Vader gebed sê, ons het mekaar ook so vergewe, soos U ons vergewe het. Here, dat ons inderdaad kan glo in die opstanding. Die opstanding, Here, wat Petrus vir ons kom sê, op grond van die opstanding het ons 'n lewende hoop op die onverganklike, onbesmette, onverwelklike erfenis wat vir ons ook in bewaring gehou word in die hemel. Dat ons saam kan bely in U as ons God en Vader, om te sê, ons glo in die ewige lewe. Ons glo nie net in hierdie lewe nie. In hierdie lewe is ons inderdaad vreemdelinge, tentbewoners. Ons is met 'n deurgangskamp, tentkamp op aarde. Here, dankie dat ons U mag gaan bid. Dankie dat U geduld het met ons. Dankie dat U lief is vir ons. Amen. Vriende, mag daar vir julle genade en vrede en oorvloed wees, om met julle God ken, Jesus ken en die Heilige Gees ken. Vriende, ja, dan is ons gaan ons aan met Jakobus. Jakobus, ons het die eerste 4 versies met mekaar hanteer, want die beproewing, ons sê, as beproewing lei tot volharding en dit lei tot geestelike rypheid, en dan kom sê hy hierso vir ons in vers 5, as een van julle wysheid kort kom, moet hy dit van God bid, en hy sal dit aan hom of haar gee, want God gee aan almal sonder voorbehoud en sonder verwyte. Nou vriende, dit is baie belangrik hierdie teksvers. Wat sê Jakobus? Jakobus skryf hierdie brief ons aan al hierdie stamme, praktiese uitvoerbaarheid van ons Christendom. Kom sê hy, as jy wysheid kort kom, kan jy dit van God bid. Moet hy dit van God bid? Wysheid, nee, wysheid is onderskeidingsvermoë, discernment. Onderskeidingsvermoë, moet ek hierdie huis koop, moet ek hom nie koop nie, moet ek hierdie kar koop, moet ek hom nie koop nie, moet ek emigreer of moet ek nie emigreer nie, moet ek hierdie kursus loop by die universiteit, die technikon, die technische college, moet ek daardie kursus loop binne my werk, nee, dit is wysheid, dit is onderskeidingsvermoë, discernment. Nou kom sê Jakobus, as een van julle wysheid kort kom, moet hy dit van God bid, en dan sê hy baie belangrike ding. En hy sal dit aan hom gee. Maar onthou nou, hy praat oor wysheid. As jy vir hom wysheid vra, sal hy dit gee. Nou, Jakobus kom sê dit onombonde, moenie daarin twyfel nie, as jy vra vir insig, as jy vra om 'n beter besluit te neem,
sal God dit gee. Want God gee aan almal sonder voorbehoud en sonder verwyte. Nee, maar onthou dit gaan oor wysheid. Nou gaan dit. Maar 'n mens moet gelowig bid en nie twyfel nie. Want iemand wat twyfel is soos 'n brander in die see wat deur die wind aangejaag en heen en weer gedryf word, né? So as jy vir God verwys, ek en jy kan mos vir God vir enigiets vra, né? Dis mos nou waar. Maar ek kan nou vir jou verseker, jy vir God vir 'n Lamborghini vra, kan jy net maar vra net so hard soos jy wil. God kan natuurlik vir jou 'n Lamborghini gee. Kan vir jou 'n frontstrandhuis gee. Maar dit is nie waaroor dit gaan nie. Hier gaan dit oor wysheid. As jy wysheid kortkom, moet jy dit van God bid en hy sal dit gee. So die Here sê, dit gaan oor wysheid. As jy dit kortkom, moet jy dit van die Here bid. Dit gaan oor wysheid. Dit gaan nie oor enigiets anders nie. So as jy maar iemand wat nie gelowig bid nie, iemand wat dink nee, want die Here sal nie vir my wysheid gee nie. Die Here sal nie vir my onderskeidingsvermoë hê nie. Kom sê Jakobus, wie jy? Hy sê maar 'n mens geloof wat en nie twyfel nie, want iemand wat twyfel is soos 'n brander in die see wat deur die wind aangejaag en heen en weer gedryf word. So 'n mens wat altyd aan die twyfel is en onbestendig is in al sy doen en late, moet nie dink dat hy iets van die Here sal ontvang nie, né? So wanneer jy vir wysheid bid, moet jy gelowig. Wat natuurlik kan jou weier ook vat, né? Ek dink dit gaan net oor wysheid, maar ek dink ek tog in 'n mate kan jy 'n bietjie weier vat, maar spesifiek oor wysheid, vriende. Die Here, dis wat Jakobus vir ons sê, ek glo absoluut sit saam met hom, né, dat as jy vir die Here vra om vir jou te help met onderskeidingsvermoë om die regte besluit binne sy wil te neem, hoekom sal hy jou nie help nie? En dis wat Jakobus kom sê, hy sal jou help. En vriende, in my hele lewe kan ek nou vir julle sê, die Here het my nog altyd gehelp as ek hom gaan vra het. Soos om nie vra nie, vriende, kan jy mos nou dink en dan maak ons staat op ons eie wysheid. Maar wanneer ek die Here gaan vra vir onderskeidingsvermoë, dan kom wys hy vir jou, of deur jou vriende, of deur die Bybel, of deur 'n preek, of deur 'n dagstukkie, of, liewe vriende, jy kry net 'n vrede binne in jou hart, of deur gesprekke heen kom jy dit agter, net dat die Here dit vir jou kom gee. As een van julle wysheid kortkom, moet hy dit van God bid, en hy sal dit aan hom gee, want God gee aan almal sonder voorbehoud en sonder verwyte. Mag julle God se liefde ervaar, sy genade ervaar en sy teenwoordigheid ervaar. Amen.